Murphy's Law. Toe ek wil begin gesels met julle oor die antie se stories, toe word ek onderbreek. Kom ons probeer weer. So ek het by Temu vir my 'n toeltjie gekoop. Ek moet dit vir julle wys. Ek sien almal wat so video's maak, het drie donsagtige saak hier teenoor hulle bors vas. En met so saak daarby. Ek het nou die besigheid gecharge en hom ingeplak. Maar nee, ek verstaan nie die ouetjie nie. Blonde oomblik. Maar anyway, ons sal hom uitfigure een of ander tyd, net nie nou nie. Ek het hier in die week een vroegoggendure wakker geraak. En die gedagte kom by my op: wie beïndruk jy? Almal van ons wil mense beïndruk. Ek wil vir jou beïndruk en jy wil vir my beïndruk en ek wil die volgende ou in die straat beïndruk. Maar die sad ding is, die indruk hou nie lank nie. Dit druk nie lank in nie. Glad nie. Want dit wat jy doen, wat jy dink mense van hou en wat mense gaande maak oor jou, it's not real. Dit werk nie regtig nie. Glad nie. As jy iets doen, moet jy dit doen vir jouself. Nie omdat jy iemand anderster se guns wil wen nie. Ek het so ruk terug 'n nuwe motor gekoop. Nou, nie om enigiemand te beïndruk nie. Ek is nie iemand wat die beïndruk ding doen nie. Ek koop dit want dis vir my nice. Ek hou daarvan. So ek doen in die lewe waarvan ek hou. Hoekom styg my hare so op? Nou die wind. Nee jong. Lyk nie reg nie, maar in elk geval. Ek doen iets omdat ek dit wil doen, omdat ek daarvan hou, omdat dit vir my mooi is. Maar almal sien dit nie altyd so nie. Mense doen goed, dan dink hulle mense dink meer van hulle en daar's meer aansien. Glad nie, moenie dit doen nie. Dit werk nie. Die enigste persoon of iemand wat jy moet beïndruk, moet liewe Jesus wees. Jy moet jou hele lewe maar bou en vestig oor wat hy van jou dink. En wat hy dink, gaan werk vir jou, vir jou ewige lewe. Nie jou kantoormense of jou huismense of jou familie of jou vriende of jou wie ook al ever beïndruk nie. Nee wat, daai saak werk nie. Ek het dit nou al meer as eenmaal gesien, dat mense met vinnige motors, kom ons gebruik vinnige motors, jy het 'n vinnige motor en jy jaag hier op 'n ou af, of jy staan by 'n robot en hierdie man langs jou het eintlik nie 'n saak met jou nie, maar jy in jou kop besluit, hierdie dude wil vir jou dice. Kom ons gooi pappie, as hierdie robot groen is, dan motor jy, laat jy eerste voorkom. En mense doen dit eintlik vir hulle self. Hulle doen dit nie vir die ou langs hulle of die ander mens nie. Baie keer dan gee die ander mens nie eens om of jy hom verbyry nie, of jy hom wegry nie. Dit is eintlik fyn. Maar jy dink nou, jy het die ou weggery, jy is die vinnigste. Ek verstaan nie hoe ons mense se koppe werk nie. Ek kyk nou 'n ding op die TV van die oeroue mense, jare terug se mense. Hoe plain en eenvoudig het hulle gelewe. Hoe gelukkig was hulle. Nie vandag nie. Die een wil 'n beter huis hê as daai een, die een wil 'n beter kar hê as daai een, beter klere. Vroumense, die een se diamant moet groter wees as die ander ene. 'n Wedstryd, 'n kompeteersaak. Nee, jong. Dis eintlik so sad dat ons nie net ons kan wees nie. Kan jy nie net jy wees nie. En mense jou aanvaar vir wie jy is nie. Sonder dat jy enige ander iemand moet beïndruk. Ek is nie die kompeteers girl nie. As ek van 'n ding hou, as jy 'n rok het en ek hou van hom en ek wil regtig so 'n rok hê, dan gaan ek vir jou vra, luister, gee jy om as ek dieselfde rok het? As jy nie omgee nie, dan gaan ek vir my enetjie kry. Maar ek het al mense teëgekom wat ek per ongeluk dieselfde kledingstuk as daai persoon gekoop het. Twee verskillende dorpe, twee verskillende winkels eintlik, maar dis presies dieselfde item gewees. Die enigste verskil was gewees dat een was op 'n markie gekoop en een was in 'n winkel gekoop. Verder presies dieselfde. Daai persoon het daai baadjie gaan verkoop of ontslaag geraak van, omdat ek so baadjie het. Ah, serieus? Dit was stupid. Maar ja, ek sit heerlik hier buite. Ek ben nou vir jou wys. Daar's 'n deeltjie van my tuin. Dis my buurman se huis. Dis my hondjie. Haar naam is Klossie. Sy sit hier kappie en sy rol die huis. Hier lê 'n klomp palletjies wat ek nog wil bymekaar sit, vasmaak, en dan moet dit daar kom. Hier aan daai kant van my tuin, want daai huisbewoner se hond maak vir my siek. Hy hond storm of elke keer as jy buite beweeg en die hond is buite, dan storm hulle op jou af om jou te verskeur. En al wat help, is spuit hulle met bietjie water. As daar nou so houtheiningkie op is, dan hopelik sien die brakkies nou nie vir my nie. Ek kan nou nie vir my blaf en te kere gaan nie. So ja, beïndruk en hou die mense wat belangrik is in jou lewe beïndruk. Hou op om vreemdes en ander te wil beïndruk. Jy mors jou energie en jou tyd. Don't do it. Alright, toodles.